Ons lees die oordenking vir die 6de Maart uit Die Here is my herder met die vriendelike vergunning van Lizette Murray. Die opskrif vanoggend is So bang om iets te mis. Ons teksvers kom uit Lukas 8 vers 4. Uit die verskillende dorpe het aanhoudend mense na Jesus toe gestroom en toe 'n groot menigte saamgekom het, het hy vir hulle 'n gelykenis vertel. Ons ken die Engelse akroniem FOMO, wat staan vir Fear of Missing Out. In Afrikaans kan dit losweg vertaal word as bang ek mis iets. Mense wil weet waar die aksie is. Dwars deur die Bybel lees ons van groot skares mense wat bymekaar gekom het om belangrike gebeurtenisse te vier. Toe Dawid die ark na Jerusalem teruggebring het, het 'n menigte dansers en sangers en priesters hom gevolg. Toe die tempel ingewy is, het die hele volk plegtig beloof dat hulle God sal dien en aanbid en die tempel getrou sal besoek. Nie lank daarna nie het hulle afvallig begin raak. En God het geween oor sy volk wat hom met oorgawe in die tempel gedien en aanbid het, maar wie se harte ver van hom af was. Groot skares is nie altyd 'n teken van suiwer motiewe of werklike navolging nie. Tydens Jesus se omswervinge is hy keer op keer deur massas mense omring wat mekaar verdring het om naby aan hom te wees. Dikwels net om hulle nuuskierigheid oor hom te bevredig. Dieselfde mense wat met Jesus se intog Hosanna vir die seun van Dawid uitgeroep het, het 2 dae later met net soveel oorgawe kruisig hom geskree. Waarom volg ons Jesus? Uit 'n vrees dat ons iets sal mis, of uit 'n suiwer brandende verlange om homself te ontmoet? Here Jesus, ek wil U opreg volg en lief hê. Amen. Dankie vir die saamkuier. Ek deel Lizette se kontakbesonderhede in die inligtingsparagraaf van die kanaal. Daar is ook skakels na voorlesings van Lizette se ander publikasies wat hier beskikbaar is.